Ja, dis dinsdag vandag en hierdie is nog 'n episode van Agri Monitor. Julle kuier vandag saam met my Elvira Hatting. Nou eerstens kyk ons vinnig na 'n bietjie landbou nuus en wat dan nou van dese week in die landbousektor gebeur het. Nou Agra se Speenkalf Kampioenskap reeks het dan nou verlede donderdag afgesluit met 'n gala geleentheid in Windhoek waar tydens hulle wenners dan nou gekroon is. Nou die wenners vir vanjaar algehele wenners, soos julle op die foto kan sien, meneer Frans Lottering van Gobabis, by hom dan sy vrou Ellie Lottering en dan nou Agra se meneer Paul Klein. Hulle het dan nou met die grootste prys, die algehele kroon weggeloop. En daar was dan ook ander pryse. Meneer F.V. van Sail het die prys verower vir beste veilingspunte vir die seisoen. Meneer Chris Labuskaghni en die kategorie gewen vir die meeste diere gekoop. En meneer Pieter Elers dan nou eerste in die kategorie vir die hoogste gemiddelde koopprys wat betaal is. Nou ja, en dan is daar nou ook die onderskeie streekwenners. In die voerkraal kategorie, in die syde is meneer André Kaalil van Marienthal, en dan nou vir veldpotensiaal in die syde samehaling se meneer Pieter van Skalkwyk. Die Gilunda Farming het dan hierdie prys vir die beste verse in die streek verower en dan nou gaan ons na die noorde toe waar meneer Hardes Breed van Grootfontein dan nou in die voerkraal kategorie gewen het en oom Japie Jacobs ook van Grootfontein het dan nou in die kategorie vir veldpotensiaal gewen. Nou ja, en WS Kahia het dan hierdie prys vir die beste verse in die noorde verower. In die sentrale gebiede het Lottering dan nou ook beide die voerkraal kategorie en die kategorie vir veldpotensiaal gewen. En dan nou Windhoek se Mika Woker Wilkins wat die kategorie vir die veldpotensiaal verower het. Nog nuus dan nou uit die landbou sektor, Back and Closeer wat dan nou onlangs in die Kawango Oosstreek uitgebreek het. Nou ja, op 6 Oktober is die aankondiging gemaak dat hierdie siekte dan nou in die streek uitgebreek is en die hele wêreld is dan nou in die hele omgewing is dan nou daar onder sekere maatreëls geplaas. Nou ja, intussen is daar begin met 'n inentingsveldtog in die Kawango Oosstreek soos julle op die foto's kan sien en dan nou ook daar is intussen vasgestel dat hierdie Back and Closeer nie verder as die Kawango Oosstreek versprei het nie. So al die ander streke wat rondom Kawango Oos is Es gaan nou nie meer gebuk onder hierdie maatreëls nie. Dit sluit in Kawango Wes, Ongwena, Oshikoto, Oshana, Umasati en Kunene streek. Hulle kan dan nou voortgaan soos normaal. Nou ja, dit is wat ons vir julle het op die nuusfront dan nou vandag. Wat ons dan nou vir julle wys volgende is meneer Roelie Venter wat met ons gesels oor hulle die LPO en die NLU se besoeke aan die streeks landbouunies oral oor die land. Nou ja, weens COVID-19 regulasies kon die gewone NLU en LPO kongresse nie soos ander jare vanjaar dan nou plaasvind nie en hulle besoek dan nou die onderskeie streke. En van 2 November gaan hulle dan nou vanaf sentrale Namibië verder noord beweeg. Nou hy gesels met ons onder andere oor hierdie besoeke en dan nou ook natuurlik oor hoe dit gaan met die veebedryf oor die algemeen. Dan nou ook nie 'n gewone plaas toe video wat ons vandag vir julle het nie. Dis 'n uittreksel uit die ekonomiese vereniging van Namibië se kongres wat hulle verlede week gehad het. Nou ja, tydens hierdie geleentheid het minister Kali Schletwein dan nou baie interessant gesels oor landbou en die landboubedryf en die vooruitsigte wat hy dan nou spesifiek as 'n relatiewe nuwe minister in die sektor dan nou het. Luister dan nou ook gerus daarna.
Vandag gesels ons met Roelie Venter. Nou Roelie is die uitvoerende bestuurder van die Namibia Landbou-Unie. Roelie, baie welkom by ons. Dankie Alvira. Roelie, in die afwesigheid van die Namibia Landbou-Unie en die Lewende Hawe Produsente Organisasie se jaarkongresse van jaar het die bestuur van hierdie twee organisasies dan 'n besluit om landwyd besoeke aan julle 10 streeks landbou-unies af te lê. En julle was dan ook reeds in die suide en ook in Gobabis en dan nou vanaf 2 November gaan julle die res van die land noord op besoek. Nou, een van die besprekingspunte was dan ook om te besin waarheen gaan die lewende hawe sektor van hier af. Vertel ons bietjie meer daarvan. Ja, dankie Alvira. Miskien net voor ek oor die lewende hawe saak praat. Dis vir ons by die Landbou-Unie baie belangrik om met boerevenigings te kommunikeer, want dit is krities. Die boerevenigings is die basis van die Namibiese Landbou-Unie en daar's meer as 60 oor die hele land wat hulle eie sake hanteer op hulle in hulle eie gebiede. So dis vir ons baie belangrik om met hulle kommunikasie te hê. En hierdie jaar het is ook dis vir ons belangrik ook om hierdie boerevenigings te help met leierskapvaardighede. En Dominee Dries Burger gee vir ons vir jaar gereedskap ook op hierdie vergaderings, hoe ons vir ons veerkragtigheid kan behou en weer kan opbou, en want ons weet allemaal veerkragtigheid is baie belangrik om op te staan na moeilike tye. So dis net as inleiding. In terme van die veebedryf, ons weet die veebedryf is die ruggraat van die Namibiese landbou sektor en ongeveer 60% van ons boere se inkomste kom van die veebedryf af. So dis ons weet is ook 'n beduidende verdiener van buitelandse valuta en dis vir ons baie belangrik dat hierdie bedryf vorentoe moet gaan en moet groei en daar's werklik potensiaal dat die lewende hawe sektor nog kan verdubbel in die volgende tyd as ons dit reg kry om die regte beleidsbesluite te neem. So ons almal weet dat primêre produsente het basies 3 waardekettings waaraan hy sy produk kan lewer. Hy kan of lewer aan uitvoer abattoirs, of lewer aan 'n abattoir vir 'n plaaslike verbruik, of op 'n veiling verkoop wat dan lewendig bemark word, of regstreeks uitvoer. En dis vir ons, dis absoluut krisies dat hierdie 3 bene van die lewende hawe sektor almal effektief is, want as een van die bene nie of krippel is, dan val die pot om. So dis deel van die rede hoekom ons indringend hieroor praat en omdat die veebedryf vir ons baie belangrik is. Nou die voorgestelde aksies wat ons nou bespreek in al die streeksvergaderings spesifiek nou op die veebedryf, daar 6 punte wat ons voorstel wat nodig is om hierdie veebedryf se 3 bene te laat loop soos hy moet loop. Ja. En die eerste een is ons moet eenvoudig die beste markprys kan beding. Ons het 'n spesiale produk en hierdie spesiale produk word in die beste markte in die wêreld bemark. Maar die voordele kom nog nie terug na die produsent toe nie. So dis vir ons uiters belangrik dat die produk wat ons het in die beste mark bedryf. Tweedens, ons weet dat ons moet, soos wat 'n mielieboer sy produksie per hektaar moet verhoog, moet 'n beesboer sy produksie per hektaar ook verhoog. Ja. En dit om dit reg te kry, moet jy hoër bestokking kan doen op jou veld, en om dit reg te kry, moet jy jou veld verbeter en jy moet aggressief belê om natuurlik die balans tussen bos en gras weer te herstel en sodien jou produksie verhoog. So dis die tweede een. Die derde een gaan oor die vestiging van vertroue. Spesifiek in die skaapbedryf. Ja. Ons weet almal die skaapbedryf is die laaste 18 jaar deur die kleinveebemarkingsskema tesame met droogtes baie baie negatief geraak. En selfs in hierdie jaar is ons nog steeds in 'n droogte situasie in 'n groot deel van die skaapbedryf. Ja. Maar die punt is, indien die regering nie vir hierdie boere beleidsekerheid gee om te sê dat ons nie weer gaan inmeng in die mark as regering nie weer hierdie produsente dwing om in 'n Namibië te slag teen 'n laer prys nie, gaan boere eenvoudig nie herinvesteer in die bedryf nie. So dis vir ons baie belangrik dat vertroue gevestig word in die skaapbedryf. Die vierde een gaan oor die punt dat ons as produsente is
is prysnemers in die mark. Ons kan nie vir 'n koper van ons produk gaan sê ons soek daai prys nie, soos wat in die res van die besigheid werk nie. Ja. Dus moet ons seker maak dat die drie waardeketings wat ek nou genoem het, die uitvoerabattoirs, die plaaslike verbruik en die lewendige uitvoer, dat hierdie drie waardeketings met mekaar kan kompeteer om 'n regverdige prys vir die boer te kan verseker. Die tweede laaste een gaan oor die herstel van vertroue in Mietko. Mietko is regelik die enigste uitvoerabattoir van Beeslys en dis uiters belangrik dat vertroue herstel word. En dan die laaste een wat verseker nie die onbelangrikste een is nie, is die veterinêre status van Namibia. Ja. Ons weet almal dat ons het 'n suid van die veterinêre kordonheining 'n sekere bemarkingsstatus en noord 'n sekere bemarkingsstatus. En dis die LPO se standpunt dat die bemarkingsstatus suid van die kordonheining moet aggressief en jaloers beskerm word terwyl ons besig is om die noorde verder te ontwikkel. So dis die 6 punte wat ons dan voorstel en bespreek op die vergaderings wat ons glo sal definitief 'n bydrae maak om die veebedryf weer te laat groei. En ons weet as die veebedryf groei, die impak daarvan, die grootste impak is op landelike gebiede, ja. Want produsente is suksesvol, hulle investeer meer op hulle plase, dit beteken hulle het meer insette nodig wat op die dorpe gekoop word, daar is meer werkskeping wat plaasvind en verstedeliking word daardeur ook gekeer, want mense het 'n heenkome in die landelike gebiede en gaan soek nie 'n heenkome in stede nie. In stede nie. Ek dink baie baie waar wat jy dan daar sê. Roelie, beide bees- en skaapbemarking is dan nou ook van jaar af en in die vleisraad het dan nou die statistieke deurgegee en hulle meen dit is hoofsaaklik daarin toe te skryf dat boere tans hul kuddes heropbou na die droogte. Heel siening daaroor. Elvira, ons het die LPO het begin 2020 'n opname gemaak onder ons lede. Ons het al in die verlede daaroor terugvoer gegee, maar daai terugvoer was dat die kudde van Desember 2012 tot Desember 2019 met ongeveer 50% verminder het. So dieselfde produsent het gesê in 2012 het ek soveel bees gehad of skaap, ja. En in 2019 het ek soveel en dit is 50% minder. En die rede hoekom ons hierdie 7 jaar tydperk gevat het, dit is wanneer die droogte begin het, dis begin 2013. So van 2013 af was ons al in 'n kudde likwidasiefase en het dit 50% verminder. So die verlaagde bemarking wat huidiglik plaasvind is tweerlei. Eerstens, ons het laas jaar mos 'n noodbemarking moes toepas as gevolg van die rampdroogte wat daar was en alle ekstra diere moes eenvoudig net verkoop word. En as gevolg van die laer kuddes nou wat oor die laaste 7 jaar gebeur, is daar eenvoudig minder kalvers en lammers wat gebore word en daarom minder bemarking. So ek stem saam daarmee, ons is ook huidiglik besig met 'n kudde boufase in die beesbedryf. As jy kyk na 2020, daar's meer speenkalvers op veilings verkoop, ja. As wat lewendig uitgevoer is. Sure. Dit beteken plaaslike produsente het baie speenkalvers op veilings gekoop en weet op die veiling gaan sit. Verder is ook baie minder verse wat hierdie jaar aangebied word. Dis vroulike diere word teruggehou deur boere om weer as verse en koeie van die toekoms te dien. So dit is definitief so dat ons in 'n kudde boufase is in die grootveebedryf en die kleinveebedryf is dit nie so nie. Daar's nog steeds groot dele wat aanhoudende droogte het. Kudde bou het nog nie begin daar nie en daar is eenvoudig nie meer skaap oor wat kan produseer nie. En dis die rede hoekom die bemarking in die skaap dan nou laer is. Is nie noodwendig as gevolg van kudde bou nie. So. Nou Roelie, natuurlik het die lae bemarkingssyfers dan nou ook 'n impak op die groter bedryf. Wat is hierdie impak en hoe lank na jou mening kan dit dan nou neem vir hierdie syfers om dan nou weer te herstel? Ja, Elvira, die lae bemarkingssyfers plaas mos 'n groot druk op die res van die waardeketting en veral op abattoirs. Abattoirs het 'n vaste koste wat gedek moet word en hoe meer diere hulle slag in 'n jaar, hoe goedkoper word dit per dier. En as jy so min diere slag, dan is daar 'n geweldige druk op winsgewendheid van abattoirs. Ons het dit ook gesien in die nuutste finansiële syfers wat uitgekom het van Mietko. Ons het dit gesien dat skaapabattoirs tydelik gesluit het as gevolg van 'n gebrek aan deursuit. So dis 'n definitiewe impak. Nou indien 2021 wat ons glo 'n normale reënjaar is en produsente beleidsekerheid het oor die toekoms, sal veral kleinveeboere begin herinvesteer en kuddes begin uitbrei. En maar
alle produsente, maak nie saak, bees of skaap, het tyd nodig om hierdie herwinningsinvestering te doen. Ek wil as ons van, as jy vandag een vers koop, een beespoer vandag een vers koop, dis die eerste inkomste wat jy kry uit die vers uit oor 2 jaar. Ja. So jy het tyd nodig om kudde op te bou, en dit gaan ten minste nog 3 jaar neem van normale reënval, om weer kuddes op te bou, maar ek wil weer beklemtoon, boere gaan nie investeer as daar nie beleidsekerheid is nie, en ons moet seker maak dat die beleide wat in plek was, nie meer ingestel word nie, en die beleide wat ingestel word, beleggings na die landbou toe aantrek. Baie waar, ek dink 'n geldige punt. Roelie, enige laaste gedagte oor die NLU en LPO se besoeke, dan nou wat jy boere se aandag op sal wil vestig? Alweer net om af te sluit, ons gaan 'n klomp ander sake bespreek, dit sluit in grondhervorming, landelike veiligheid, finansies, die kwessie van die risiko van veldbrande, so al die sake gaan bespreek word, die veterinaire kordonheining, en ons fokus spesifiek op die verskillende streeksvergaderings, om meer klem te lê op 'n saak wat op daai streek meer van toepassing is. Ja. Met ander woorde, in die suide praat ons oor die kleinveebemarking, in die noorde praat ons oor die mens-dier-konflik, soos wat elke streek se behoeftes verander, en ek moet sê die terugvoer wat ons ontvang het in die afgelope vergaderings wat nou al plaasgevind het, was baie positief, juist omdat produsente op hulle eie bodem is, hulle kan fokus op hulle eie probleme, en hulle hard uitpraat oor hierdie saak, en dit, ek dink dit is vir ons baie belangrik. Laastens wil ek toch net produsente weer herinner dat ons is in 'n baie, baie erge veldbrandseisoen. Ja. Ons het dageliks massiewe brande wat woed. En ons versoek produsente dringend om die nodige voorkomingsmaatreëls in plek te hê. Spesifiek ook wil ons graag vra dat houtskoolprodusente versoek ons om die voorgeskrewe maatreëls van Direktoraat Bosbou wat daar is te implementeer om risiko's te verminder. Laat ons mense kan beskerm, laat ons weiding kan beskerm, ons diere kan beskerm, maar ook in harmonie met mekaar tot die besigheid kan vorentoe vat. Roelie, ek sê vir jou baie, baie dankie vir jou tyd. Waardeer dit. Well, it's time now for me to call on our guest of honor for today, Honorable Kalle Schlettwein, the Minister of Agriculture, Water and Land Reform, to give us the keynote address for today. I extend my sincere gratitude to the initiators and organizers of this conference, Maximizing Agricultural Potential for Namibia's Development. For now, in their global economic outlook of October 2020, the IMF finds, amongst others, and I quote, global growth is projected at -4.4% in 2020. This is a little bit less than what they forecasted in June. The pandemic will reverse the progress made since 1990 in reducing global poverty, and it will increase inequality. For sub-Saharan Africa, the growth is projected at -3%. For Angola, our northern neighbor, very important trading partner, -4%. And for South Africa, -8%. For Namibia, it is -7.9%. The agricultural sector specifically, that is agriculture, forestry and fishing,
registered a contraction of 2.6%, that's minus 2.6, in 2019, to a decline of 1.9% registered in 2018. The downward trajectory in this sector is coming on for some time and must be a matter of concern. For 2019, the decline was predominantly driven by both crop farming and livestock subsectors that recorded contractions in real value added of 13.5% and 6.7% respectively. Overall GDP share of the agricultural sector now stands at only 3.9%, down from about 7% in 2006. The good news is, however, that agriculture grew by 42.7% in the first quarter of this year. This was achieved mainly due to better rainfall, but also, we believe, through improved and diversified crop production, and it indicates that the sector has good potential for sustainable growth. Livestock farming contributes approximately 2/3 of the agricultural production, with crop farming and forestry making up the remaining third of production. Meat processing, which is accounted for under manufacturing, contributes another 0.2 to 0.4% of GDP. The export of live animals, mostly cattle, sheep, and goats, have historically contributed to about 2/3 of the agricultural exports by value. In 2019, Namibia exported about 12,400 metric tons of meat. Most meat is exported to South Africa, Europe, some now to the United States and China. In March, Namibia became the first and only African country to export beef to the United States. The new balance that must be found is, however, one that assures access for all farmers to it without risking the loss of either access to the best paying export markets such as Europe and the United States and China, and it must maintain access to the regional markets, mainly in South Africa. I'm saying it because the domestic market is far too small to absorb the total production. We are completely relying on export markets. In recent years, export of crops, vegetables, fruits, and forestry products have grown, and by value, by now they have surpassed the beef export value. Green schemes encourage the development of integrated agronomic production with a target of reaching approximately 27,000 hectares along the perennial rivers bordering Namibia. The green schemes, unfortunately, have not met many of the initial goals. Less than 9,000 hectares are under irrigation currently, and several of the green schemes projects struggle financially. The reasons for the poor performance of green schemes are varied, but mainly, in our opinion, mainly inadequate and poor management. Opportunities to diversify green scheme production, to upwind them up to the private sector participation, to generate power and reduce irrigation costs are available options to move from loss-making to surplus production and profits. These opportunities must be realized as we speak. The Namibian Agronomic Board indicates that as a result of this scheme, local horticultural production has grown by 52% since 2005. Other subsections in the agricultural sector are unfortunately in a dire set of circumstances. The dairy sector can hardly stay afloat. The small stock sheep producers are in an equally difficult situation, and so are the Swakara Karakul producers. We believe that the survival of these subsections is possible, but it needs support and protection. A blend between subsidies, safeguards, and investments needs to be developed
And it is important that all stakeholders must chip in. We must scale up investment in agriculture. The economy must be turned into an investment-led and export-driven economy, with domestic and regional value chains adding value to the available raw materials. Quality finished goods and services should become our tradable products, not only primary goods. Agricultural production and agro-processing show significant potential here. Over the past 10 years or so, investment flows weakened, with public investment declining and private investments turning negative, more capital outflow than inflows. This is a worrying trend, especially in a situation when this happens regardless of whether the economy grows or shrinks. The private sector maintains that causes for these trends are uncertainty as a result of empowerment and redistributed policies of government, perpetual inequality, and a severely skewed wealth distribution are unsustainable and will cause political instability if not addressed meaningfully. The options, in our opinion, are therefore not whether or not to proceed with empowerment and redistributive policies to erode inequality. It is more about finding how to. Agriculture supports the livelihood of about 70% of the Namibian population. It remains our conviction that agriculture offers, therefore, the best opportunity to revitalize our economy. There is, however, a need to urgently transform and modernize agriculture into a vertically and horizontally integrated sector in order for it to serve as the strong bedrock for our economic recovery efforts. Ja, daar het julle dit nuus uit die geleedere van ons landbouleiers. Nou volgende kyk ons dan nou na die veilingsdagboek en vleispryse van hierdie week. Eers aan die beurt dan nou die veilings. Nou ja, eerste is dit Windhoek Livestock Auctioneer se kleinvee veiling by Reobot wat dan nou reeds vandag plaasvind. Môre WLA ook Windhoek Livestock Auctioneer se grootvee veiling by Hoogveld en dan het ons naweek en daarna op 3 November weer dan Agra se veilings by Mariental en Reobot is dan nou grootvee veilings en dan nou ook die NLA se veiling by Van Deventer Karoo Oesh en Karoo Oesh se veiling, ekskuus daar se fout. Karoo Oesh se veiling by Witvlei wat dan nou plaasvind. Ons gaan dan nou volgende na die dagboek toe. Nou die NLU, Namibia Landbou Unie en LPO, Lewe en Hawe Produsente Organisasie, besoek hulle streek landbou unies op Grootfontein, Otjiwarongo en Oudtshoe en dan nou ook Okahanya en Windhoek en dit gebeur vanaf 2 November. Nou ja, hulle begin op die verste punt op Grootfontein op 2 November. Dan ook twee kursusse deur Agra Provision, die eerste Lewe en Hawe produksiekursus op 2 en 3 November en dan nou ook deel 2 van 'n kursus oor toegepaste dieregesondheid wat dan nou op 3 en 4 November plaasvind. Dit alles vind in Windhoek plaas. Ook op 10 November hou Kalkveld Boerevereniging hulle ledevergadering 8:30 op die plaas Unuwazu. Dan nou volgende vleispryse. Nou vleispryse wat baie goed
daar uitsien hier in die laaste maande van die jaar. Mieke betaal dan nou vir A tot B graad karkasse of beeste dan nou, wat dan nou onder 225 kilogram is, 46 Namibiese dollar 25 cent, waar beef koor tussen 45 Namibiese dollar en 50 Namibiese dollar betaal. As die bees dan nou bo 260 kilogram weeg, dan betaal Mieke $48.25 en beefcore ook dan nou tussen 45 Namibiese dollar en 50 Namibiese dollar. C-grade ook regtig goeie pryse. Meat cow vir 'n C-graad wat tussen 220 en 225 kilogram weeg, betaal hulle $44 Namibiese dollar. Beefcore tussen 45 en 48 Namibiese dollar. Indien die beest dan uit meer as 260 kilogram weeg of net 260 kilogram minstens, betaal Mieke $38.98 en beefcore dan nou tussen 45 en 48. Nou ja, vleispryse, tollies doen weer eens baie goed tans, $37 in Namibiese dollar, $0.54 in die afgelope week per kilo wat op veilings betaal is. Verse kortkoop agter op $34.86. Selfde goeie pryse vir stoorosse en stoorverse, wat dan onderskeidelik op $28.58 vir die verse en $30.48 vir die osse staan. Koeie ook 'n baie goeie prys van maart tot vet tussen $22.73 tot $27.11. Slagbulle $24.37 per kilo en dan nou koeie met kalwers, 'n gemiddelde prys van $12.980. As ons op die veilingpryse van slagskape kom, dorpers dan ook weer eens 'n goeie prys van $36.82 en vetstertskape $37.49. Bokke dan ook 'n relatiewe goeie prys vir $1,394 Namibiese dollars. Nou ja, dit is wat ons vir julle vandag op die program het. Ons hoop julle het dit geniet en kuier asseblief weer saam met ons. Totsiens.